Almal praat altyd Engels. Ek het gedink oor hierdie ding. Toe sê ek vir myself, nee, ek is Afrikaans. Ek kan Afrikaans die beste praat. Die mense wat ek graag wil bereik, praat Afrikaans. So ek het besluit ek gaan 'n Afrikaanse kanaal maak. Welkom, ek is Nico van der Merwe van SFC Defence Academy. Vandag, die eerste dag, gaan ek praat oor wat dra jy by jou? Nou, dit is eintlik baie eenvoudig. Sommige ouens sê my everyday carry is dis, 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 dis. Ek sê kom ons maak dit plain en eenvoudig. Ek het altyd my taktiese belt by my. Right, dit is maar my keuse. Hy's altyd om my sy. Hoekom? Want ek het 'n holster wat gaan verg dat ek 'n stewige belt het. So, my eerste item is my belt. My holster. Hoekom ek dra hierdie holster, sal ek vir julle verduidelik. My pistool, en hoekom ek dit doen, gaan in die volgende lesings wees. Natuurlik my magasyn, gevul met 1 hollow point, 1 bol. 1 hollow point, 1 bol. Ek sal vir julle verduidelik hoekom. 50% van die tyd het ek my flitsie by my en 100% van die tyd my honey badger. En ons gaan in die volgende paar lesse gesels daaroor hoekom dra ek elkeen van hierdie items. Skakel in, neem deel, gee raad. Ek is altyd oop vir besigheid en altyd oop vir raad. So, lekker dag. Sien julle môre. Bye bye.